Goeiemôre, dit is tyd vir sportnuus en ons praat sokker. By die Wêreldbeker in Rusland was daar gister 4 wedstryde gespeel. Cristiano Ronaldo se Portugal en die 2010 wenners Spanje het deurgedring na die Wêreldbeker se uitklopfase toe op 'n aand van groot drama. Dis na die gasheernasie Rusland en Uruguay ook gekwalifiseer het. Spanje eindig bo aan groep B met 'n beter doelverskil na 'n beseringstyd doel gehelp het dat hulle 2-1 gelyk opeindig teen Marokko en dit beteken dat hulle vir gasheernasie Rusland gaan aanpak Sondag in Moskou. Portugal het gelyk met Spanje geëindig op 5 punte nadat hulle 'n laat strafdoel afgestaan het, met Iran wat gelyk op geëindig het 1-1 en 'n kans gehad het om die wedstryd te wen reg aan die einde met 'n doel wat net verbygegaan het wat die Europese kampioene sou uitgeskakel het. So in die laaste 16 sal dit Portugal teen Uruguay wees. Dis na Uruguay met 3-0 gewen het teen Rusland. En Mohamed Salah het sy tweede doel van die Wêreldbeker aangeteken, maar Egipte eindig hulle veldtog sonder 'n enkele punt nadat hulle met 2-1 geklop is deur Saudi-Arabië.